Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Julle, ek het 'n storie en dis gisteroggend. Gisteroggend is ek en Merlyn vroegie uit want ons gaan haar leerlinglisensie boek. En vir julle wat in Ermelo bly, maar ek dink reg oor die land, is dit is ongelooflik koud. En hoe dit hier by ons werk is, jy staan in 'n ry totdat die lisensiekantoor oopmaak, wat gewoonlik 7:30 is, maar in Ermelo gewoonlik net na 8 is. En ons staan daar en wag, ons is vroeg en ons kry koud, die wind waai vir ons yskoud. En ek het 'n vriendin in die dorp, 'n hartsvriendin, en sy kom bederf ons met lekker warm koffie. Ag julle, en ek dink hoe nice is dit dat iemand net kind is teenoor ons. En toe ons eventually inkom, toe voel dit letterlik vir my of my bene nie meer wil werk nie, so koud is dit. En die storie wat ek met jou wil deel is dat ons is so geneig om baie keer sleg te praat van plekke, lisensiekantore, plekke waar ons ons paspoorte of ID's of so moet gaan doen. En ek wil jou vertel van hierdie amazing storie wat gister gebeur het. Toe ek gister instap by die lisensiekantoor, toe is die vrou wat in beheer is, is daar en ons ken mekaar nou al so rukkie, ons het mekaar al 'n paar keer gesien. En toe ons gaan sit om die papierwerk klaar te maak, toe sy in haar kantoor inkom, toe vat sy haar heater wat sy by haar voete sit en sy skuif hom en sy sit hom voor my bene. En ek dink vir myself, julle, is dit nie net so 'n mooi manier om te besluit vir vandag gaan ek die lig vir iemand wees nie. Johannes 8 sê dat Jesus is die lig. En ons almal weet dit. Maar dan sê hy in Matteus 5, julle is die lig. Want sien, omdat Jesus 'n lig in ons is, raak ons die lig vir die wêreld. En daai vrou het gister haar liggie laat skyn deur een act of kindness, haar heatertjie voor my bene te kom sit. En ek sê vir julle, dit was die amazingste gevoel. So ek wil jou vandag in hierdie begin van 'n nuwe skoolkwartaal, ag, ek wil jou sommer net vandag bemoedig en sê, gaan wees jy die lig. Besluit vandag om iets nice vir iemand te doen. Want jy weet nie of daai ding dalk iemand se hele dag omdraai nie. Besluit om nice te wees met mense. Gaan wees Jesus se lig daar buite. Hoop jy het 'n lekker dagie.